In 'n besige straat aan die kus van Montenegro is 'n adventiste plantgebaseerde restaurant wat vir die middagete toeloop kos maak. Montenegro se kus trek besoekers reg oor die Balkan. Die restaurant is 'n gewilde plek vir toeriste en inwoners om goue smaaklike ete te kry. Die kos word met liefde en slegs die beste bestanddele gemaak. Om so 'n restaurant te bedryf, skep die geleentheid om met kliënte oor 'n verskeidenheid onderwerpe te gesels. Wat ons missie betref, was dit interessant dat reg van die begin af mense op 'n Sondag wou weet waarom ons op Saterdag toe was en waarom ons vroeg op Vrydag sluit. Dit was 'n gulde geleentheid om God se wet te praat en waarom die Sabbat vir ons belangrik is. Ons respekteer nie net die Sabbatdag nie, maar ook God se gesondheidswette. Die meeste gaste kom vir kos, maar sommige vertrek met baie meer. Daar is ook ander inligting in leesstofvorm wat hulle oor baie onderwerpe kan kry. As 'n mamma met kinders byvoorbeeld hier inkom, het ons 'n boek oor opvoeding en ons het die geleentheid om te praat oor hoe om kinders reg groot te maak. As ons oor gesondheid praat, het ons boeke in Russies en Servies wat oor gesondheid, rook ensovoorts gaan. Hierdie boeke gee goeie wenke oor gesond wees, hoe om verstandelik wakker te wees en persoonlikhede te ontwikkel. Reg deur die pandemie het restaurantwerkers Bybels en Gees van Profesie boeke uitgedeel. Mense se nuuskierigheid is geprikkel en baie vrae oor die SDA kerk is gevra. Toe die beperkings op sosiale verkeer verslap is, het die restaurant begin om klasse in persoon aan te bied. Elke tweede week hou ons kookklasse waar mense kan proe en sien hoe die kos gemaak word. Hulle kry die geleentheid om te help in die voorbereiding en ons verduidelik waarom die kos vir hulle goed is. Deur met die mense om te gaan en in hulle behoeftes te voorsien, implementeer invloedsentrums die eerste stappie in Christus se bedieningsmetode. Hulle bou bru wat mense die geleentheid bied om van Jesus te leer. God vra elkeen van ons om 'n boodskap van hoop aan die mense om ons te bring. Hoe kan u sake onderneming, stokperdjies of daaglikse aktiwiteite aan bediening gekoppel word?